Hartelijk welkom hier bij Vinnige Wenke. Ek is Wolfgang Riebe en vandag gaan ek met jou praat oor wat is die betekenis van rijkdom. In my toesprake vraag ek altijd die vraag wat is rijkdom. En my navorsing het vir my gewys dat 99% van die mense sê altyd dis dit. Nou ja, in my jonge jare het ek as kunstenaar passasierskepe gewerk en deur die wêreld gereis. En die meeste mense wat dit kan bekostig is afgetrede ouer mense. En van hulle het ek nogal, en ek is dankbaar vir dit, as jong man baie interessante lesse geleer oor wat rijkdom eindelijk is. Dit was vir my interessant dat baie van die mense treurig was. Hulle is hier op 'n droomvakansie, hoekom is hulle treurig? Toe ek met hulle begin gesels, toe besef ek, wacht een bietjie, hulle is alleen. Hulle man of vrou of kinders is al afgestuif. Hulle is bitter dat hulle nou alleen is. Sien, hulle het die hele lewe lang gewerk vir daai geld. Net vir materialisme. Nooit tyd gehad vir hulle familie. Wie van julle werk nie en kyk nie hoe julle kinders opgroei of het tyd vir jou vrou of jou man? Onthou jy dat jou ouers vir jou gesê het, ek kan nie glo vinnig jou opgroei nie. Hoekom sou hulle dit sê? Want hulle het nie tyd vir jou nie. Of nog erger, het jy dit al vir jou eie kinders gesê. So dit was 'n interessante les. Spandeer die tyd nou met die mense wat belangrik is. En tweedens, hulle op hierdie vakansie gekom, hulle was in rolstoele, Parkinson's, Alzheimer's, hulle was siek, ons kon dit nie verstaan nie. Ons moes hulle respekteer het, dat hulle daai droom verwerklik het. Maar sien, weer eens, hulle het net gewerk, nooit achter hulle liggame gekykie, nooit fiks geblei, nooit gereeld dokter toegegaan, en nooit gezond geëet nie. Nou kan hulle daai gezondheid nie terugkry nie. Wie van julle doen dit daar? Dit is eintlik waar rijkdom belangrik word. En dan die derde punt, dit was so die spyker op die kop vir my. Hulle het nou die tyd om oor die lewe te dink, om te filosofeer, en hulle het nou besef, dat rykdom gaan nie oor geld nie. Dit gaan oor alles wat die natuur ons vir gratis gegee. Soos 'n boom, 'n blom, 'n rivier, 'n berg, dis mos prachtig, dis mooi, dis ryk. Ek dink, almal van ons het in die laaste 6 maande miskien 'n nuwe komper, 'n nuwe kar, ietsie gekoop wat materialisties is. Die dag as ons aftree, gaan ons daai onthou of gaan ons eintlik die herinneringe hê van ons familie, ons vriende, daai eerste stappie wat ons kind geneem het. Daai eerste so 'n sulke tipe goed. Dis wat ons gaan onthou en wat ons kan regtig geniet en suiwer geniet is die natuur daar buite, hoe perfek 'n blom is. Daai tipe goed, dis wat belangrik is. Ek kan sê ek het baie geluk gehad in my lewe. Ek het in oor die 117 lande gewerk. Ek sal nooit vergeet, en dis nou van Alaska, Suidpool, Vietnam, oral, maar ek sal nooit vergeet in Alaska, in die Glacier Bay, daar het hulle nou wat hulle noem die Hubbard Glacier, dis massieve stuk ys, as breek so'n stukkie af, dis soos donderweer wat afgaan, dis asof iemand elektriese kabel in jou indruk, en jou so opcharge, daar het ek besef wat rykdom regtig is. As jonger mense, soos nou plat gesê, hol ons rond, oral, wow, ons weet nie hoe kom nie. Maar as jy as 'n jonger mens kan besef, rykdom, is my familie, my vriende, die mense wat ek lief het, my gezondheid, en die natuur, die pracht van die natuur daar buiten, raai wat, dan raak jy rustig hier binnen in. En dan, kom daai op sy eie. Laat vir 'n mens dink, nee.